Goeiemiddag almal, hier is ek weer. En dit is nou Saterdag en ek hoop jy geniet jou naweek sover. Ek wil net aan jou spesifiek noem, want dit is wat ek ervaar in my lewe en hoe ek gevoel het in my lewe. As jy voel die druk raak net te veel, jy het net te veel verpligtinge. Jy het soveel wat jy moet ondersteun en moet help en finansiëel en emosioneel daar wees vir almal om jou. Mense, hier is die antwoord vir jou. Moenie verder skraal nie, moenie verder wonder nie. As hierdie oor jou pad gekom het, is dit vir jou bedoel. Stuur 'n boodskap. Ek stuur vir jou al die inligting. Vra, waaroor gaan hierdie? Wat is dit? Ek stuur vir jou al die inligting. Jy sal nie spyt wees nie. Dit het my lewe verander en dit is besig om my lewe te verander en nie my lewe nie. Hoeveel ander mense kan getuig daarvan dat dit hulle lewens reeds verander het? Hoe ongelooflik.